Dit voel nie altyd of God naby aan ons is nie. Inteendeel, daar's tye wat hy maar 'n veraf God in ons lewens is. Soms kies ons om hom op 'n afstand te hou. Ander kere is dit bloot 'n geval van ons vergeet van hom of ons dink nie aan hom nie omdat ons hom nie op daardie oomblik nodig het nie. Maar dan is daar kere wat ons hele hart smag na iemand wat ons regtig verstaan, ons onvoorwaardelik liefhet en op daardie oomblik by ons is. Dis dan wanneer die woorde van David Kaufman se lied "I Am a God Nearby" soveel betekenis inhou. Mag dit jou ook vandag met 'n stuk vrede vul in die wete dat hy 'n versorgende Here is en dat hy altyd by jou is. Ek vertaal vry. Ek is 'n God naby aan jou. Ek is nie ver weg nie. Nee, ek is nie ver van jou af weg nie. Net soos die lug wat jy inasem belangrik is, so is my teenwoordigheid by jou. Jy sal nie jou lippe sluit en dan asemnood hê nie. Waarom sal jy dan jou hart van my af wegsteek? Dit maak jou net glo dat ek jou verlaat het en in die steek gelaat het. Nee. Ek is 'n God naby. Ek is nie ver van jou af nie. Onder jou voete is die grond waar jy die geluk kan vind wat ek jou kan gee. So maak jou oë toe en voel my by jou wees, want ek is 'n God naby aan jou. Mag jy vandag rustig en met 'n positiewe gees gaan leef met die wete dat die belofte van Jesaja 41 vers 10 vandag steeds geld. Altyd geld. God sê self aan Jesaja: "Ek is by jou. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Ek is jou God. Jy hoef nie bang te wees nie. Ek sal jou help. Ek sal jou sterk maak. Ek sal jou met my krag beskerm." Kom ons bid. Here, ek weet ek soek U nie altyd nie. My hart is regtig ook nie altyd naby aan U se nie en daarvoor kan ek maar net regtig so diep vergifnis vra. Want groote God, U is die een wat die wêreld, die sonnestelsel, die heelal in die palm van U hand hou en dan kies om by my, 'n simpele ou mensie wat iewers hier probeer 'n bestaan maak, te wees. Here, vandag drink ek maar net weer U wese in en sê vir U: Dankie, Here, dat U by my is. Amen.